Selfrefleksie oor groei. Ons vergeet soms dat groei 'n proses is, nie 'n bestemming wat finaal bereik word nie. In elk geval nie terwyl ons op aarde is nie. Petrus skryf oor groei in die geestelike lewe in 1 Petrus 2 vers 2 en hy sê: "Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry." Nou dit geld uiteraard vir al die ander aspekte van ons lewe ook. Wat belangrik is, is dat groei nie begin by prestasie of suksesvolle voltooiing van ietsie. Groei begin eintlik by bewustheid. Begin wanneer ons na binne kyk in selfrefleksie. En onthou tog, selfrefleksie is nie selfkritiek nie. Dis om eerlik na binne te kyk en te vra, waar het God my die afgelope jaar gevorm? Waarmee is God nou besig om my te vorm? En wat leer ek uit my situasie? Navorsing wys dat mense wat gereeld reflekteer, ontwikkel groter veerkrag en welstand omdat hulle hulle vordering herken, erken en betekenis in hulle reis vind. Ek het onlangs in die gym begin om fiets te ry saam met Wilma. Nou die eerste dag se 10 minute het na hel gevoel, want ek weet nie wie 'n resies fiets of 'n oefenfiets se sale uitgedink het nie. Want dit is die ongemaklikste manier van sit as jy nie 'n fietsrybroek aan het nie. Maar 'n keer of wat daarna kom 'n ou in en raak met ons in die gesels en toe wys hy vir my hoe die fiets gestel moet word vir my lengte en ook in watter posisie ek moet sit om beter te kan sit. Nou gaan dit al beter. Vir my is dit 'n groot oorwinning. Nou wanneer jy self reflekteer en terugkyk, sien jy sulke klein oorwinnings wat uiteindelik 'n groot oorwinning vir jou word. Moenie moed opgee oor jouself nie. Jy's nog besig om te transformeer. God roep jou juis. God roep juis ons almal om beter te word. En ons is tot staat deur Christus wat ons krag gee. So bly smag na die geestelike melk ook om op te groei en al hoe meer soos Christus te word. Leef geïnspireerd.